Is reg? Johan, Ja? weeg 'n hammergooi bal, weet jy? Ek het nie idee nie, maar seker meer as jou gemiddelde 2 pond hamer. Ja, hy is so 7.26 kilogram. 7.26 kilogram. Net so. Welkom dames en here by ons tweede amptelike potgooi. Ons het 'n baie spesiale gas vandag, Chris Harmse, wat ons saam met ons sit. Soos gewoonlik, Johan, die slim kant van ons, hy is ook saam met ons. Hallo Johan, hoe gaan dit met jou? Nou, goed met jou, Gert. Ja, rustig, oorleef jy daarom nog die grendeltydperk? Ja, nee, ek oorleef het daarom nou. Ons het 'n grassnyer geleen om die gras te sny en dis meer, so dit lyk nie meer of ons in die bos bly nie. So dit gaan goed. So jy laat nie jou arme vroutjie al die skorrelgoed was self nie. Jy werk ook daarom 'n bietjie. Ja, ek delegeer die pligte. Ek sê vir haar wanneer sy dit was en wanneer nie. Nice. So dit klink vir my jy's daarom goed met hamers, maar ons gas vandag, hy is nou nie noodwendig goed met 'n hamer nie, maar hammergooi is 'n blerrie goed nie, as ek dit so kan sê. Nee, hy is vrek. Yes, right. Johan, stel jy vir ons asseblief vir Chris voor, as jy nie omgee nie. Ja, nee, natuurlik. Chris is natuurlik 'n legende in Suid-Afrikaanse en natuurlik ook wêreld atletiek. Ek dink hy hou die wêreldrekord vir die meeste agtereenvolgende nasionale kampioenskap titels. Ek dink hy het 23 titels agter mekaar gewen. Dis vrek baie. As jy vat, ek was nog nooit eerste in enigiets nie, selfs nie eens op skool nie. So dit moet net sê hoe goed hy is. Hy het verder as 80 meter gegooi, daai 7. Hoeveel kilogram hamer van hom? Hoe swaar is hy nou weer, Gert? 7.26 kilogram, ek dink dit is 16 pond. 16 pond, maar ek dink sy persoonlike beste is 80.63 meter. Ja. Dis vrek ver, uit 'n hele rits Afrika titels, uit 'n statebond titel of 2. Maar hy is nie net 'n legende op die atletiekveld, hy is ook 'n legende in die geloofsarena. En ons sal nou 'n bietjie later ook verder 'n bietjie uitvind daaroor. Ja. Maar Chris, welkom hier so by ons. Dankie, dis lekker om met julle te kan gesels, man. Dit ek wil 'n paar sê, dis my eerste ervaring, so ek wil nou nie dit eintlik laat uitkom en dan klink ek so bietjie soos 'n oerman of iets, maar dis is nogal iets niets vir my hierdie. Nee, toe maar dit is vir vir ons kamera of iets anderste. Ja, dit is vir ons ook maar 'n bietjie iets niets. Ek dink dis nou die tweede keer dat ek vir ou Gert hierso uithelp en hy vir my uithelp. So ons is saam in hierdie ding dan. Ja, dis unieke tye en ons word geforseer om unieke middels te gebruik of platforms te gebruik om sulke onderhoude en sulke geselsessies te voer. Ja, maar ek sê vir enige nuwe ervarings, maar moet maar 'n bietjie aanpas en aangaan. Ja. Maar Chris sê, nee, hammergooi is nogal 'n unieke sportsoort. Hoe het jy nou daarmee begin? Waar het jy liefde vir die sport begin? Ag kyk, ek het my hele lewe nog was ek baie in sport. En ek kom in 'n familie baie lief is vir sport, so my pa het vir my altyd stories vertel van hierdie sportman en daai sportman. Maar om 'n of ander rede wou ek die beste in Suid-Afrika gewees het in 'n sport. So ek het rugby gespeel, ek het cricket gespeel, ek het 'n klomp ander goed ook nog gedoen en wat ek gehou het van atletiek is die feit dat dit 'n individuele sport is, so jy vat verantwoordelikheid en jy beheer van wat jy doen. Nie alles nie, maar jy kan half bepaal wat se rigting jou bootjie gaan stuur, jy weet. So ek het na skool 'n bietjie gewigstoot gedoen en ek het nogal gelag. Ek het een kompetisie, 'n Vrystaat kampioenskap, 'n junior kampioenskap, en toe kom ek 33ste uit 36 atlete en ek is toe ongekrap en baie kwaad en ek kan nie verstaan wat het nou gebeur nie en ek het my pa gesê die ligte het in my oë geskyn. Dis hoekom ek verloor het en dit was die laaste keer dat ek 'n verskoning gesoek het vir iets wat ek nie reg gekry het nie. Hy het my gou reg uitgesort daarso en dit is maar weer aangegaan en toe het ek maar begin diskus gooi in die hoërskool en ek het tweede gekom op SA Juniors maar die probleem was ek was bietjie kort geweest en eendag het ek in 'n Engelse klas gesit en ons moes 'n mondeling doen en daar was 'n Time magazine, jy weet daai Time magazines wat nogal gewild is en daar was 'n artikel geweest oor die Suid-Afrikaanse atlete in die Oosblok lande wat nie kon deelneem in die 84 Olimpiese spele as gevolg van daai verbod. Eers het Amerika dit mos
hoe kan ek sê, geban en toe verban en toe die Sowjetunie en die Russe dit gedoen. En ek het toe gelees oor Yuri Sidek, hy was dieselfde lengte as ek, so onmiddellik het ek gesien hier's 'n geleentheid en ek het dit aan my agterkop gesit, die saadjie was geplant en toe ek op Technikon kom, ek het by die Vaal University Technology van instrumentasie swat. En ek het 'n beurs gehad om atletiek daar te doen en ons is toe eendag af na die Universiteit van Kaapstad gewees. En daar was hammergooi gewees en ek vra toe vir Ian Harris. Ian Harris is nou die afrigter wat Malahutsi afgerig het. Julle ken ons van Malahutsi en Malahutsi. Ja, middelafstand man en ek sê toe vir hom, luister, ek wil 'n bietjie hammergooi. Toe sê hy sal my die middag by die sportvelde kry. Toe gaan my eers vir 5 km rond om te hardloop en ek kon dit nooit vat, jy nou hammergooi eers so 5 km op die pad moet laat hardloop, gooi. Ek praat 'n bietjie de mekaar. Ek is nou al by die ek het 'n bietjie vooruit gehardloop by die Kaapse Universiteit het ons toe deelgeneem en ek het 24.24 meter gegooi. En dis toe ek met Ian Harris gaan gesels het en vir gesê het, luister, ek wil dit graag doen en dis toe hy my nou na die oefening toe gevat het en hy vir my gesê het, luister, ek moet 5 kilos gaan hardloop. Toe ontmoet ek vir Basie Koen daarso. Wat ek en hy toe 'n lang paadjie saam gestap. Ons het die hammergooi half saam uitgesorteer en ons het seker vir 15 na 20 jaar saam gewerk om hammer te gooi. Maar in daai middag toe ek nou die eerste keer regtig begin oefen en van daar af het dit maar net sterker gegaan. Wanneer was jy by jou eerste Suid-Afrikaanse kampioenskap? Watter jaar en hoe het dit daar gegaan? Ek het 9 maande nadat ek gegooi het, dis in 1994 gewees. Toe ek na die SA kampioenskappe toe in Sekunda en ek het daar 4de gekom. En die jaar daarna toe ek Durban toe kom ek 3de. En in 1996 toe wen ek die eerste ene in Kaapstad. En van daar af van 96 af deur tot 2018 reguit deur toe was ek het ek elke jaar maar die ding gedoen, die ding gewen. Dis ongelooflik. Ja, want vir julle wat nie weet, daai Yuri van die Russiese vereniging, hy is eintlik nog steeds die wêreldrekordhouer. Hy het die wêreldrekord, ek dink in 1986 gegooi met 86.76 meter. Dit is enorm. Chris, dis dalk 'n simpel vraag, maar hoeveel verder is daai 86 meter as jou persoonlike beste van 80 meter? Ek besef dit is net 6 meter, maar is dit talent, is dit dalk en stoffies wat hulle spesiaal ingespuit het, of wat maak jy om 86 meter te gooi? Tussen 86 is 'n groot verskil. Dis 'n baie groot verskil. Onthou, as jy op pad is om 'n 80 te gooi, dan draai jy teen 80, die implement beweeg teen 80 km/h en jy hanteer 'n force van 3000 Newton. Verstaan jy? So dis is om 'n 300 kg deadlift te doen teen 80 km/h. As jy bietjie weet van wat in die gym aangaan. So hoe vinniger jy draai, hoe swaarder raak hy bal. Hy bly nie 7 kg nie. Hy word op 'n stadium 300 kg om 80 te gooi. Nou as jy beweeg na 80 toe, kan jy oor 400 kg. Jy weet jou liggaam met ongelooflik swaar kragte aan kan hanteer. En kyk, ek het vroeg besef dat daar maar 2 tipes kompetisies is of 2 tipes dis nou die Oosblok land en die Russiese standaard en die res van die wêreld uit. Jy weet die ouens het maar hulle Vitamiene S gebruik. So as ek ouens vergelyk, dan vergelyk ek kyk, ek was aanvanklik baie negatief teenoor ouens wat verbode middels gebruik het. En later het ek nou maar vir myself gesê, hoorie, kom ek weet nou maar dis is nou maar horses vir courses. Hierdie groep wat daar gegooi het almal onder daai reëls gegooi en dit is hoe goed daai ouens nou maar was en hierdie groep het nou maar op 'n skoon manier gegooi en vir my was dit baie rol want ek het daai besluit geneem dat ek het nooit regtig geweet, luister, gaan ek kan 80 gooi skoon. Dit was altyd vir my 'n groot vraag en die dag toe ek 80 gooi, dit is my ongelooflike groot dag gewees want ek besef toe jy kan 80 meter skoon. En ek sê nie ek is die enigste ou wat nog 80 skoon gegooi het en ek dink daar's 'n hele klomp ouens wat dit gedoen het. Maar die groot ding is net dat daar's 2 verskillende maniere hoe die ding gedoen is. En gelukkig het ek op die
op die regte manier uitgekom by 'n goeie afstand. Wat die probleem wat net was is jy moet baie beter beplan. Ouens wat daai tyd gegooi het, kon die hele jaar deur groot gooi want hulle kon vinniger herstel het en hulle het nie die normale probleme gehad wat 'n ou gehad het wat normaalweg geoefen het. Ek glo nog steeds vas dit is moontlik om groot titels of groot medaljes te wen, maar jou beplanning moet goed wees en dan moet jy gelukkig wees op die dag wat jy deelneem. So daar's 'n klomp ouens wat dit reg doen en daar's 'n klomp ouens wat dit nie op die regte manier doen nie. Maar 86-74, ek het 'n 80 al gegooi. Ek het al gegooi dat ek ribbebene dislocate. Verstaan jy wat ek kan voel dit op my ribbebeen. Dit is hoe erg daai ding jou trek. Jy weet dit voel of jy 'n ribbebeen gebreek het. Jy kan moeilik asemhaal. So maar van 80 of na 86, die inklinasie van die krag wat die hamer op jou lyf plaas is astronomies. Ja, dit is enorm. Ek praat maar net oor wat ek ervaar. Ek praat nie oor ander items in atletiek nie. Ek praat oor hammergooi. Ek weet nie die hoogspringers, die sprinters, die ander ouens, ek kan nie oor hulle praat nie. Ek kan praat oor wat ek ervaar het in hammergooi en mense wat ook na my toe gekom het en vir my, hoe kan ek sê, gesê het hoe hulle dit gedoen het. Wat vir my gesê, hoor die Chris, dit is hoe ons dit gedoen het. Wat doen jy? Dan sê ek vir hulle net ek doen dit so. Dan glo hulle my dan. Sê hulle vir my, nee, ons gaan nie glo jy gooi taal manier. Jy weet ek wonder partykeer, jy weet, dis snaaks. Ek bid partykeer en vra vir die Here as ons eendag almal nou daar bo in die hemel is, kan ons net 'n kompetisie hou wat regverdig is. Ek sal graag wil weet wie's die beste. Verstaan jy? Dit is maar 'n ding wat elke sportman vir homself wil uitfigure. Ons neem te mekaar deel om te kyk wie's die beste. En dit op die veld te stap saam met groot atlete en die genot wat ek gekry het as ek hulle gewen het, was vir my onbeskryflik geweest. Ek het dit nooit so seer gedoen om mense te beïndruk nie. Dit is altyd vir my persoonlike ding geweest om te kyk hoe goed ek is en ek wil myself teen die beste gemeet het. En ongelukkig het ek geweet baie keer as ek op die veld gestap het van die ouens wat daar was is ander reëls deel van. Nie selfs as ek en dan het ek baie keer nog gewen ook. Jy weet so dit is maar een van daai realiteite. Dit het ek kry die atlete jammer wat deesdae deelneem. Jy weet jy kom voor 'n keer wat baie ongemaklik is en jy moet weet die ry is op pad skoon te loop, gaan jy 'n paar struikelblokke in jou lewe kry. Ja, gelukkig hierdie nuwe met WADA, die wêreld anti-doping assosiasie. Hulle het die afgelope 10 jaar veral baie gedoen om daai speelvlak gelyk te kry en seker te maak dat soos ek sê die speelvlak gelyk is. So dit help daarom baie. My volgende vraag is eintlik 'n 2-punt vraag. Sorry Johan, ek spring sommer hier weg. Dis reg. Wat het jou laat dreef om 23 agter mekaar titels te doen? En die tweede deel van die vraag is, hoe het jy 'n professionele loopbaan en jou werk gejuggle? Hoe kry mens tyd om nog na werk te gaan, jou 4 ure te oefen en dan nog steeds SA kampioen te word? Ja, kyk, wat vir my dan lekker was in die begin, 73 jaar ek begin het. En ek het gelukkig daarom hier en daar 'n goeie borgskap gekry. Nie goed nie, was net goed genoeg sodat ek my sport kon oefen, maar en elke keer as ek 'n rekord gebreek het, het ek dan 'n bietjie ondersteuning gekry. Ek het letterlik eers begin werk toe ek 35 was. So ek kon vir 15 jaar kon ek net dit doen, maar ek het myself in baie moeilikheid gekry want jy raak bietjie agter ten opsigte van 'n gewone ou wat sy loopbaan begin en hy groei en hy raak beter en hy kan 'n bestaan maak van dit op 'n stadium. So ek het letterlik op 35 in die diepkant ingespring en gelukkig kon ek planne maak sodat ek nou 'n besigheidsman is wat 'n bestaan kan maak uit 'n ander besigheid. Maar dit was maar baie triekie geweest. Dit is baie snaaks, die mense kan dit amper nie glo nie. Ek het nie 'n medies gehad nie. So ek het wille gewigte gelig en ek het groot kansse gevat en alles en die feit dat ek nie seer gekry het die hele tyd was 'n seën van die Here geweest dat ek deur al hierdie goed kon gekom het sonder dat ek 'n ernstige besering maak want ek weet van hamergooiers in Europa wat al party tot 15 operasies gehad. Jy weet jou rug hou nie, jou knie hou nie. Dit is 'n ding wat so ek het maar 4 jaar gevat deur alles gegaan en gelukkig het ek nêrens seer gekry kon ek na ISA's toe gaan en ek kon die titel wen. Een ding wat ek myself lelik kan op kritiseer ten opsigte
van my loopbaan is, ek dink ek het dit baie goed bestuur. Jy weet, ek het uit die isolasiejare het ek begin sport doen en die groot droom op daai stadium was net om 'n nasionale kampioen te word. Ek het nooit gedink dat jy beroep van dit gemaak en erns groot geleenthede kan hê. En ewe skielik kom ek by 80 meter uit wat Olimpiese afstande is, wat jy Olimpiese medaljes mee wen. Jy weet, en wat baie sleg ook was, ek het baie in Suid-Afrika gegooi om geld te maak sodat ek kan oorleef vir die volgende jaar. En dit het my bietjie skade gebring aan die einde van die dag as ek internasionaal deelgeneem het. Want toe was die tyd leeg gewees. Jy weet, so later in my loopbaan het ek dit eers al gekry. En toe ek begin werk het, is baie snaaks, so dog ek hoorie, ek gaan baie van my afstand verloor en ek het nie so baie van my afstand verloor nie, maar indirek het ek baie druk van myself afgevat en dit het my gehelp met my sport ook dat ek dit weer vrylik kon beoefen het. Nie met die stres van ek moet nou perform, anders dan gaan ek volgende jaar nie kan oorleef. So die een groot kritiek vir my was as ek net my loopbaan beter bestuur het, jy weet, ergens net 'n kans gevat het en meer gefokus het op die Europese seisoen en voordele daar getrek. Maar het 'n tyd uitgekom wat totaal geïsoleer was. Jy kan nie glo nie. Kyk, ek was daar van die begin af dat ons internasionaal kon deelneem. Hoe dit verander het die vorige 20 jaar is amazing. Die koneksies wat ek opgebou het, die verhoudinge wat ek opgebou het is ongelooflik. So die volgende ou wat nou opkom, ek het nou daai bande gebou reg oor die wêreld sodat ou kan sê luister, kom ons stuur jou vir 2 maande daartoe en daai mense sal na jou kyk en jy sal kan deelneem op daai scene. Ek ken daai ou wat jy sal help om daar uit te kom en wat ook al. Ons het dit glad nie gehad nie. Dit was soos om 'n nuwe wêreld in te stap waar daar die mense het nie van Suid-Afrikaanse atlete eintlik geweet of wat ook al. Jy weet, in Europa is daar baie goeie verhoudinge tussen die lande. Jy weet, die atlete ondersteun mekaar daar verskriklik goed. Jy kan enige plek beweeg en hulle gaan jou akkommodeer en hulle gaan jou help op 'n manier. Ons het glad nie daai voordeel gehad nie. Ja. Okay, maar ek is heeltemal ver van jou vraag af. Ek weet nie, een het jy gevra van die jy het jy gevra oor die 23 hoe ek het en dan die ander dinge. So ek het eintlik al vir jou geantwoord oor hoe ek dit gedoen het, ja. Chris, jy sê in 1996 het jy jou eerste SA kampioenskap gewen. Maar jy sê terwyl jy daar besig was met een van jou laaste gooie, het jy 'n teken gesien, want daar is basies jou loopbaan en hoe jy dit benader het en hoe jy senuwees hanteer dit heeltemal verander het. Kan jy dalk 'n bietjie meer vir ons van dit vertel? Ja, kyk, dit is ek vroeër ook gesê het. Die ding is ek wou graag 'n nasionale kampioen geword het. Jy weet, soos ek sê in die tyd wat ek begin deelneem het, was dit die hoogste vlak wat jy kon bereik het. So my drome was nie eintlik verder as dit nie, want dit maak nogal 'n groot verskil as jy jou loopbaan begin om te verstaan waar jy kan eindig. Jy weet wat se geleenthede dit was. So dit is vir my 'n groot storie gewees en ek het hard probeer op hoërskool en toe ek ewe skielik op senior level kom, senior vlak kom en ek begin ontwikkel as 'n hammergooier. Toe begin hierdie droom van my 'n waarheid word dat ek 'n nasionale kampioen kan word. Maar as jy so jare vir 'n ding probeer, dan begin jy bietjie senuweeagtig raak want jy voel dit is amper half jou laaste kans. Dit snaaks so mense op daai stadium dink. En ek het in soos ek sê in Sekunda 4de gekom en toe ek in Durban 3de. Eintlik kom ek hier in Kaapstad uit en op daardie stadium het Roman Koprovice nog gegooi. Die Bulgare was hulle het altyd genoem die Russiese, die Bulgaarse boer of wat ook al. Hulle het ons so snaakse naam gehad. En ek het reggemaak om teen hierdie ou te gooi die dag. En ewe skielik toe neem hy nie deel en toe hy daai dag besluit hy uitgetree uit hammergooi. So dit maak dit vir my die paadjie heeltemal makliker. Maar die kompetisie was baie sleg geweest. Die eerste 2 gooie was geen gooie. Toe moes ek net nog 'n gooi om deur te kom na die volgende 3 rondes toe en op daai stadium het ek 7 op afste gelê. Toe gooi ek weer 2 geen gooi en toe het ek 1 gooi oor om die ding te wen. En soos atlete ook maar het hulle my baie druk gegee, hulle het my bietjie geïsoleer en 'n paar goed vir my toegesnou. So die druk was ook maar bietjie hoog geweest en as jy in die ou Groenpunt stadion gestaan het, is daar so 'n poppie in die agterkant geweest met 'n boom en 'n klip wat daar was. En onmiddellik het kan ek sê ek weet beskryf, ek wil nie sê 'n stem of ek wil nie so noem nie. Ek het net ervaring gehad van Jakob se leer. Jy weet, ek weet nie of daai storie ken, maar die Here beloof het dat hy altyd na hom sal kyk en dat hy sy gebied sal uitbrei en net voorspoed aan hom beloof het. Jy weet, en ek het half daai belofte ervaar myself. En die feit dat die Here vir my daar gesê het, hy sal my nooit alleen los en dat hy altyd by my sal wees, het my ongelooflike rustigheid gegee. En ek het die laaste gooi ingegaan en ek het gewen en daai het my deur gevat vir 23 jaar. Ek het gereeld as ek op plekke was, is daai belofte aan my weer nie en ek het ervaar dat die Here vir my gesê het, hy sal my nie alleen los. En ek sal nooit sê ek het nooit weer stres gehad of
druk ervaar waaroor ek al deelgeneem het nie, maar ek kon dit beheer. Dit was vir my net so dat dit is in groter hande en die Here sal laat gebeur wat moet gebeur, jy weet. Dis ongelooflik. Ja, want jy is die tweede Olimpiese atleet wat nie sê geweier het nie, maar verkies het om nie deel te neem veral op 'n Sondag weens jou geloof. Die eerste ou was Eric Liddell van Skotland gewees. Die naloper, en dit is wat hulle die film Chariots of Fire van gemaak het. Vertel ons meer van daai besluit om op die grootste arena van die sport, ek wil amper sê wegstap en sê my geloof is my pinnacle of my anker. Kyk, as jy 'n sportman is, gaan jy gekonfronteer word deur sekere dinge. Jy weet, ou het jou geloofslewe en jy sien hoe jy geloof uitleef. Wat mense nooit weet nie, ek het op hoërskool 'n paar keer al op 'n Sondag aan tennis speel en ek het selfs eendag met hulle ek is 'n baie goeie cricketspeler gewees. Ek het al toe ek in standaard 6 was vir die eerste span cricket gespeel en ek het die eerste 3 jaar van onder 14, onder 15, onder 16 het ek provinsiaal gespeel. Ek is altyd gekies vir die provinsiale spanne. En cricket is maar 'n ding wat op 'n Sondag eindig partykeer of dit word partykeer beplan daarop en ek het een Sondag gaan speel en ek het 'n ongelooflike slegte gevoel gehad. Dat ek net gevoel het nee, dit werk nie vir my. So daar het ek 'n besluit geneem dat reis in teen wat ek voel en wat ek wil doen. En my groot uitgangspunt van die begin was altyd gewees, die mense sê altyd, hoorie Chris, praat oor die 4de gebod. Ek neem nie op 'n Sondag deel as gevolg van die 4de gebod nie. Vir my is Sabbat in elke volle Saterdag. Dit is nie Sondag nie, maar vir my was Sondag 'n dankdag gewees vir die feit dat Christus opgestaan het op daai dag, die Gees is uitgestort op daai dag. Christene het maar na dat Jesus opgevaar het na die hemel toe bymekaar gekom op 'n Sondag en die Here geprys en hom verheerlik. So ek het net daar besluit, ek sal dit nooit weer doen nie, ek sal nooit weer op 'n podium staan, dit is nogal baie snaaks, mense weet dit nie, ek het al medaljes gewen op 'n Saterdag, as ek nie weet omdat ek nie op die podium staan. Regtig, het groot moeilikheid veroorsaak, dat party ouens, ek dink Danus Roberts 'n keer vir my op die podium staan, of wat ook al, ek kan nie onthou wie was nie, maar ek dink dit was hy. Maar die groot rede was maar altyd gewees, is my dankdag, ek hou daarvan om opmaan en dan vir die feit dat hy gesterf het vir my en daaroor kan ek vir ewig lewe. En dit is net duidelike breek in jou dag en jou routine. So jy word of jy nou daaraan wil dink of nie, word jy daaraan herinner. En dit is net vir my lekker om te weet dat hierdie dag is anders vir my. Dit is, en ek kry kritiek op daar want almal sê elke dag moet dieselfde wees, maar vir my is die opstandingsdag 'n groot dag. Ja. En ek moet sê ek het Chris, vir my dis waar Christendom gaan. Ja, en ek het baie respek. Ek dink ek praat namens Johan ook. Ja, baie respek vir 'n ou soos jy wat op die grootste vlak die pinnacle van jou sport is. En jy gee nog steeds eer aan die groot man daarbo. Dis ongelooflik. Johan, sal jy ons afsit? Baie guts geneem het om dit so besluit te maak. Regtig waar baie moed geverg het. Om dit te doen. Ja, maar dit is baie snaaks. Jy weet dat ek raak kwaad as mense baie raak oor geloof. Jy weet, ons is mense en ons val die hele tyd. Ons is die hele tyd in die moeilikheid en ons moet vergifnis kry die hele tyd. Ons moet die hele tyd onsself check en sê luister, dit is verkeerd, dit is reg. Mense is geneig om baie keer hoe kan ek sê, ek hou net versigtig wees dat ons altyd dis nog 'n mens wat 'n besluit geneem het en hy gaan foute maak en ou moet dit ervaar. Ek kry mense wat baie keer, hoe kan ek sê, dit is baie snaaks, maar dit is net dat dit is 'n besluit wat ek geneem het, 'n persoonlike besluit wat ek geneem het, maar ek is nog steeds 'n mens wat dieselfde foute maak wat hulle elke dag maak en alles. En dan wil hulle vir my sê, luister, maar jy het nou hierdie standpunt ingeneem, maar hoekom doen jy en hoekom doen jy dit en hoekom doen jy dat? Jy weet, ek dink ons as Christene moet mekaar respekteer en ons mekaar se sieninge respekteer. Die Christus inspireer elke ou op 'n verskillende manier. En ek sê tot vandag toe nog, baie keer kan ek iets doen wat reg is en dan vir 'n ander persoon sal dit nie reg wees nie. Die Gees het 'n ongelooflike groot rol as 'n Christen en 'n ongehoorsaamheid aan die Gees is 'n groot probleem. Jy weet, en 'n ou moet, as die Here jou lei op 'n manier, kan ek as Christen jou nie kritiseer om te sê luister, dit is nie so, dit is nie dat nie. Dit is net, ou moet altyd net versigtig wees. Ons is geneig om Christene te vat en hulle op 'n pedestal te sit partykeer en te sê luister, dit is nou hoe dit moet wees. En ek is baie versigtig vir dit. Ou moet verstaan, almal is mense en ons almal deel hierdie aarde en ons almal val onder dieselfde genade van die Here en ons mekaar ondersteun en dit vir mekaar beter probeer maak die hele tyd. Jy weet,
Partykeer kan kritiek ook deel wees daarvan, maar dit is net belangrik dat mense moet verstaan, ons is mense. Nee, Chris, dit vat 'n groot man om op te staan vir dit wat hy glo en dit om die regte ding ook te doen, eintlik maar min of meer. Maar my laaste vraag is, daar is seker baie hoogtepunte in jou loopbaan. Ek meen, al die nasionale titels, die Statebond spele, die Afrika kampioenskap en dis meer. Wat sê jy sê was jou grootste hoogtepunt in jou loopbaan en dan ook die laagtepunt in jou loopbaan? Want ek dink almal onthou maar eerder soms dis die laagtepunt wat lank by jou spook, eerder as die hoogtepunte. Ja, dis jou laagtepunt wat jou definieer amper. Ja, dis al die laagtepunte is die goed wat nie van jou weggaan nie. Jy weet, dit is baie snaaks. Jy ry in die kar partykeer, dan sal ek die stuurwiel bietjie squeeze. As ek kwaad vir myself omdat ek dit laat verbygaan het of dit laat gebeur het. Dit is nie die hoogtepunte wat dit is baie snaaks. Ek weet nie seker maar van persoon tot persoon verskillend, maar my hoogtepunt was die dag toe eers een van die groot hoogtepunte was toe ek 80 gegooi het. En so ek sê dit het my sekerheid gegee, jy kan dit skoon doen. En wat lekker is nou vir my, ek rig nou ander atlete af en ek weet dit is moontlik om 80 skoon te gooi. En die tegnieke wat ek oor die jare geleer het, want dit is 'n hele ander manier hoe jy oefen skoon teenoor 'n manier hoe jy oneerlik oefen, sal ek dit nou maar so sê. So dis lekker dat ek dit ook kan oordra. Ek weet nou verseker vir myself, jy kan dit doen. En 80 is 'n magiese afstand in wêreldatletiek. Is baie snaaks toe ek saam met die Hongare geoefen het, hulle twee groepe wat oefen. As jy 79,99 gegooi het, dan oefen jy in die ander groep. As jy oor 80 gegooi het, dan oefen jy in 'n ander groep. So hulle het groot respek vir die feit dat jy dien daai eer om saam met hierdie ouens te oefen. Jy weet, dit is altyd vir my lekker geweest. Daai 80 het vir my ongelooflike deure oopgemaak en ongelooflike geleenthede wat natuurlik ook nou wat baie rol was as gevolg nou die standpunt wat ek ingeneem tussen 2000 en 2005 het ek in die topouens in die wêreld deelgeneem en ek het hulle 'n paar keer gewen. Ek het Olimpiese kampioene gewen en wêreldkampioene gewen. En baie wêreldkampioenskappe tussen 2000 en 2005 het op 'n Sondag geval. So dit was ek kon toe nie teen hulle daar deelgeneem het nie, maar my laagste punt sal ek in 5 toe ek in baie goeie vorm was en ek het wel deelgeneem in die wêreldkampioenskappe en in die kwalifiserende rondes kon ek nie oorleef nie. Waarna so 5 weke voor die byeenkoms het ons in 'n Grand Prix deelgeneem en ek het derde gepleis daar so 14 weke. So ek was reg geposisioneer om 'n lekker medalje te wen daarso. En ek kon nie die kwalifiserende rondes oorleef nie, jy weet. En ek het daai dag huis toe gegaan en ek het die hele aand was goed gewas. Mense verstaan nie altyd die sielkundige nog wat jy vat na so 'n storie nie, want jy sit letterlik 4 jaar se werk in binne 5 minute is dit verby. Jy weet nie wat het gebeur en dit is 'n baie traumatiese ervaring. En ek het teruggegaan na ons wooneenheid toe. Ek het al my klere wat in die kamer is in 'n sak gegooi, alles skoon of vuil of alles en ek het na die wassery toe gegaan en ek het soos ek sê vir die hele nag deur daai was goed gewas. En dit was ek weet nie wat 'n sielkundige ding daar agter dit was nie. En teruggegaan na tent of plek waar ons gebly het en daai ding partykeer, jy weet, ry ek in 'n kar en hy kom nog steeds terug en sê hoekom kon jy nie net nog 2 plekke opskuif wat jy in die finaal kon gewees het? Jy weet, dit is horrible partykeer. Maar ek is baie dankbaar oor my loopbaan oor die algemeen. Ek voel ongelooflik wat net die SA kampioen wou geword het. Dit is my droom toe ek 'n laitie was. En om Statebond kampioen te geword het was in Afrika kampioen te geword het was baie nice. Ek kon nou nie wat ek sê ek gaan nou nie claim dat ek 'n goeie hammergooier is nie, maar ek kan sê ek was 'n hammergooier van formaat. Jy weet, so ek het dan min of meer geweet om die ding te gooi. Maar nog 'n ding wat baie lekker was die Statebond spele in 2010, want ek was half totaal oor die muur gewees. Ek het 'n lelike skeer in een van my tendons gehad aan my knie. Ons het gedoen voor die tyd die loop nie. Hulle wou eintlik nie eens gehad het van dit sê ek net kom ons vat net 'n roltype en ons type hierdie ding so styf as dit ons kan. En ek het op die veld gegaan en ek het Statebond kampioen geword. En ek skien nog steeds vandag baie se wonderwerk. Ek was omtrent krippel vir 2-3 dae daarna nog gewees. En die slegste ding van die Statebond spele was ek het in 1998 'n brons gekry. In 2002 toe gooi ek 80. En toe skuif hulle die ding na Sondag toe by die Statebond spele toe kon ek die deelneem. Ek weet miskien nog steeds vandag, ek vermoed 'n bietjie vuil spel daar, maar mense sê ek praat nonsens. En in 2006 toe ek na Melbourne toe kry ek 'n lelike tandinfeksie en ek kom toe derde dag. Toe dog ek is verby. My pa het altyd met my gejoke en gesê, hoorie, dis nou mooi, jy is die Statebond rekordhouer, maar jy kan nie eens die Statebond titel wen. So
So dit is nie eintlik baie. En toe ek nou 2010 die titel wen en die manier hoe ek dit gedoen het, was amazing. Ek het op die kamera te sê ek nog vir my pa terwyl hulle dit afgeneem te sê ek pa, daar's hy nou, ek het hom gekry. So het hy nou 'n bietjie van my rug af na daai een en ek nou kan sê ek was die staatsbond rekordhouer en die staatsbond kampioen. Ag sê maar Chris, baie dankie vir jou tyd, jou insig, jy's regtig 'n inspirasie, ek dink vir 'n klomp van ons om net 'n standpunt te vat vir mense geloof, om uit te vind as jy 'n droom het, kan jy dit behaal. En weer eens met die Here se krag agter jou, niks kan in jou pad staan nie. So regtig baie dankie vir jou tyd wat jy vandag afgestaan het om met ons te gesels het. Ons waardeer dit verskriklik baie. Baie dankie vir julle ook. Ek het dit waardeer. Dit was lekker om met julle te gepraat het. Ja, so volgende week praat ons met Dominique Verwy. Nou vir die van julle wat weet wie dit is nie. Sy is 'n verdediger vir die nasionale Suid-Afrikaanse ijshokkiespan. Nou as 'n mens dink ijshokkie, dink jy nie aan Suid-Afrika nie. Jy dink aan Kanada en Amerika. Maar hierdie girl, sy staan vir niks terug nie. So dames en here, julle is welkom om ons by te sit vir volgende week se episode. En dankie dat julle vandag bygesit en het geniet het. En weer eens dankie aan Chris en Johan. Ons waardeer julle tyd verskriklik baie. Dankie julle. Dankie julle, dankie Chris.